stoetbeeste, paarde, skape en nog baie meer word van jaar tentoongestel by die skou. Dis die tweede jaar wat het specifiek as 'n landbouskou aangebied word, wat een belangrike platform vir boere en die landbougemeenskap bied. Met 150 uitstallers is die skou twee keer so groot as verlede jaar en organiseerders verwag dat duisende mense dit gaan bywoon. Ons het so wat 2000 lewende hawe by die skou vanjaar, wat tentoongestel word en beoordeel word. Beeste sit in die orde van so tussen 400 en 600, boerbokke weet ek dat is 400, ons het meatmasters, ons het natuurpaartjies. Die wildbedrijf is vanjaar ook een groot trekpleister. Ons bied vanjaar een conferentie aan vir voornemende wildboere, waar ons hulle inlig of toerist met inligting ten opzichte van die bekostigbaarheid van wildboerderij. Skougangers is so ver baie beïndruk. Vir die reëlingskomitee moet ek miskien 'n pluimpie gee. Ek dink hulle het goed gedoen. Die skou eindig Saterdag. Gerrit Pretorius, 1 Nuus, Pretoria.